Goeiemôre jubilate vriende. Ons het gisteraan dramatiese nuus van die president gekry en dat ons land in lockdown is. Dit is vir allemaal van ons een groot skok. Dis onbekende terrein waarin ons beweeg en ons bid saam met u en ons vra vir u om ernstig te bid vir ons land, vir die wêreld, vir allemaal in gesondheidsdienste, vir al die weerlose mense. Jubilate is harte gaan uit na hulle en ons weet dit raak elkeen van u se lewe ook op 'n dramatiese wyse. En my gebed saam met Waldo is dat ons hande sal vat en dat ons mooi na mekaar en ons geliefde sal omsien. Dinge gaan nou dramaties verander. Alle bedieninge wat nog hier plaasgevind het, stop. Ons eredienste gaan van nou af net aanlyn op die verskillende platforms wees en Waldo gaan vir u meer daarvan vertel. Ja, so ons eredienste gaan verseker aan op sonndagoggende. Ons weet ook dat ons nou met die kinders weer wil begin werk, so daarom het ons het goed gedink om ook elke sonndagoggend vir ons chommies, wat ons voorskoolse jeug is, vir ons laerskooljeug en ons hoërskooljeug ook iets bekend te stel elke sonndagoggend saam met die erediens. So dit sal alles op Facebook en op YouTube om 9:00 elke sonderdag beskikbaar wees en dan ook die loop van die week om so een keer 'n week vir elke een van die groepe iets beskikbaar te stel. So ons wil regtig graag hê dat die gemeente nog bedien moet word op 'n effektiewe wyse en daarom gaan ons die jeugmentors vra om vir ons daarmee te help. Ek myself en Dominee Christo wat hier by my is, gaan vir julle daardie inligting deurgee. Ja vriende, en dan kom ek en Waldo nou uit 'n dagbestuursvergadering waar ons hierdie besluite oor gereflekteer het en oor ons strategie vorentoe besluit het. Ons besef dat hierdie lockdown 'n geweldige implikasie op ons ekonomie en uiteindelik op elkeen van ons beursies gaan hê. Ons vra tog vriendelik waar enigsins moontlik dat u sal aanhou om ons finansiëel te ondersteun deur die debietorder, deur Zapper of deur EFT's, dat u so u kollekte en die dankoffers sal gee. Ons is beskikbaar telefonies vir berading, vir ondersteuning, vir gebed. Ons het nou gepraat oor gebed. Ons vra dat ons hele gemeente oor en oor saam die onsse Vader sal bid. Ek lees 'n interessante storie van koning Salomo wat vir hom 'n ring laat maak het met die inskripsie: dit sal ook verbygaan. En hy het na hierdie ring aan sy hand gekyk elke keer as daar iets goeds en iets wonderliks gebeur, dan het hy na die ring gekyk en dit het hom kalm en waarderend gemaak. Maar as daar iets slegs met hom gebeur het en hy was in 'n traumatiese situasie, dan het hy ook na hierdie ring gekyk waarop gestaan het: ook dit sal verbygaan. En dit het sy gemoed kalm en waarderend gemaak. Weet jy vriende, hierdie virus sal ook verbygaan. Wat nie verby sal gaan nie, is dat God sê: ek is aan julle kant. God is vir ons. Wie kan dan teen ons wees? Niks kan ons van sy liefde skei. Dit sal nooit verbygaan nie. Sterkte en seën vir u. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Gemeente, en dan tussen al die dinge wat so vinnig verander in ons skok, is daar ook wonderlike nuus. En dit is dat die diensraad die besluit geneem het om donderdag aan die 26ste Maart om 6:00 vir proponent Waldo Niemand as diensleraar te bevestig. U word hartlik uitgenooi om hierdie geleentheid te volg op Facebook en op YouTube. Donderdag aan 26 Maart 6:00 die aand. Kom beleef die bevestiging van ons diensleraar.